Ons gesels vandag met die tegniese bemarkingsspesialis by InteliGro, Martin Boyens. Martin, wat beteken biologiese fokus binne die konteks van moderne landbou? Ja, so biologiese oplossings is definitief nie 'n nuwe konsep nie. Dit word nie net in moderne landbou gebruik nie. Uiteraard gebruik ons dit eintlik al, soos byvoorbeeld natuurlike vyande vir dekades lank. Voorbeelde daarvan is maar parasitiese wespes, predatoriese myte en nematodes wat gebruik word. Dit is eintlik belangrik om in ag te neem dat chemiese middels al hoe minder raak en meer beperk raak. Die uitvoermarkte vir al Europa en Amerika vereis dat ons laer MRL en residue op ons varsprodukte het en chemikalieë word nie meer vervaardig of toegelaat in al die lande nie. So 'n biologiese fokus beteken vir my natuurlik, eerstens, ons biologiese middels het 'n tipe van 'n multisetelvorm van gedrag, wat beteken jou insekte kan nie so vinnig weerstand opbou nie. So dit kan al hoe meer saam met jou chemiese middels gebruik word. Dan ja, dit is terselfdertyd gesonder voedsel, minder impak op die omgewing en dan die bewaring van ons landbou-ekosisteme. Hoe sien jy die toekoms van biologiese landbou in Suid-Afrika oor die volgende 5 tot 10 jaar? Ja, dit is 'n baie interessante plek om huidiglik te wees en die biologiese sektor in Suid-Afrika het die afgelope paar jaar bitter vinnig gegroei en daardie momentum gaan net aanhou. Ons sien toenemende beperkings op chemiese middels, nuwe regulasies waar die CMR produkte nou hergeklassifiseer word, waar rooiband chemie vereis dat gesertifiseerde persone of jou PCO's, wat staan vir Pest Control Operators, net sekere rooiband chemie mag gebruik en dan ja, word, soos ek sê, die baie chemie verbied of onttrek. Hierdie regsdruk dryf produsente na veiliger biologiese alternatiewe. Internasionaal sien ons dat multinasionale maatskappye wat reeds groot spore in Suid-Afrika getrap het, internasionaal kleiner biologiese maatskappye koop en dan bring hulle daai gevorderde tegnologie na Suid-Afrika toe. Wat is die algemene wanpersepsies wat boere het oor biologiese produkte en wat is jou raad aan produsente wat wil begin met 'n biologiese fokus? Ek dink 'n groot wanpersepsie van biologiese produkte is dat dit nie werk nie. Ons sien dit so gereeld op die plase en dat selfs party mense dit selfs iets soos 'n slanggif noem en dat dit net die fly by nights is wat met hierdie produkte rondhardloop. Dit spruit absoluut uit vroeë ervarings, ouens wat uit hulle garages met swak gehalte produkte sonder enige produkondersteuning of opleiding kom biologiese produkte smous het. Boere dink nog dat die biologiese produkte in proeffase is, maar meeste produkte is reeds eintlik baie baie goed getoets en kommersieel bewys met baie baie proewe. My raad aan boere is om produkte, biologiese produkte te gebruik van geloofwaardige internasionale maatskappye soos jou multinationals wat aan Wet 36 van 1947 voldoen. En dit was die tegniese bemarkingsspesialis van InteliGro, Martin Boyens.